Liefdes om onszelf voor te bereiden voor de eredienst, zing ons saam gesang 6. Ons gaan, nadat ons dit gesing het, blij staan voor die voete met die seëngroet en die lofsang. Gesang 6 vers 1 en vers 2. God die Almachtige, wandel voor mijn aangezig, dan zal je oprecht wees. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en van Christus Jezus ons Heere, door die krachtvolle werking van die Heilige Geest. Amen. Kom ons loof die Heere saam, ons sing Psalm 147. Psalm 147, dan die Adelaide kan maar die melodie sing wat speel wat die bekendste is. Psalm 147, daarvan vers 1, en as ons omblaai ook vers 5. Laat voor die Heere lofsang reis, hoe goed is dit om God te prijs, hoe lief om die lof te zijn, die lof wat ons aan om moet brengen. Want hij wil ons in grens aanschouwen, hij wil Jeruzalem erbouwen. In Israël wat verstrooid nog zwerft, versamel op die heilige erf. Laat nou jou stem oor Salem reis, oor Sion wil die Heere prijs. Hy dek jou dag vir slag en stoot, versterk jou poorte teen die met jou meer, as hy jou land die vrede geef. Hy laat jou akkers wyvend staan, en voed jou met die beste graan. Ons gaan luister na die wet van die Here uit Exodus 20, as een skuldbelydenis. Daarna sing ons Psalm 25 vers 3, na die geloofsbelydenis, as uitbreiding ook vers 7. Psalm 25 vers 3, na die wet.
vers 7 na die geloofsbelijdenis. Kom ons luister na die wet van Here, Exodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneden beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is die jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Dank aan my en meer het oe, as ek bidend voor u bly, mal de hande vriendelik oe, dis 1 Johannes 1 vers 8 tot 10 sê, as ons sê dat ons geen sonde het nie, dan mislei ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. As ons daardie besondes bely, hy is getrou en regverdig om ons daardie sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Maar as ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. En elkeen wat dus met 'n ware berou oor sy sonde en in 'n opregte geloof sy toevlug neem na die Here Jesus Christus, as enigste saligmaker en verlosser, verkondig die woord vergifnis van sonde. En elkeen wat egter die genade van die Here verwerp, aan hom verkondig die woord ook dat die toorn en die straf van God op hom sal bly, solank hy na die sondige lewe bly voortleef. Liefdes, kom ons bely ons geloof, ons spreek elkeen in die hart saam die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die almagtige, skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. God se geheimnis is die lewe vir wie wandel in sy vrees. In a time.
Dit is die woord van die Here spreek tot ons vanoggend uit Genesis 1 en 2. Om dalk net so 'n bietjie te help met die struktuur, Genesis 1 se eerste twee versies sê vir ons dat God die hemel en die aarde geskaap het. Dan sê vers 2, en die aarde was woes en leeg en duisternis was op die wereld vloed en die geest van God het gesweef op die waters. Van vers 3 af word beskryf hoe God het gedoen het. Vers 1 en 2, God skep die hemel en die aarde. Van vers 3 af, hoe skep hy dit? En dan sal hy sien, ook die gedeelte wat ons gaan lees, vers 26 tot 28 sê dat die Here die mens geskep het. En wanneer hoofstuk 2 dan begin, vooral die gedeelte hier van vers 4 af, word weer vir ons uitgebrei op wat in die 7de dag gebeur het, die skepping van die mens spesifiek. So, daar word nie in hoofstuk 1 vers 26 tot 28 mense geskep, en dan as die 7de dag verby is, dan word daar weer mense geskep in hoofstuk 2 nie. Soos wat 1 vers 3 tot 31 uitbrei op die skepping van die hemel en aarde, so brei hoofstuk 2 van vers 4 af spesifiek uit op die skepping van die mens, omdat die mens die kroon van die skepping van God is. So Genesis 1, gaan ons saam lees vers 26 tot 28, en dan gaan ons lees hoofstuk 2 van vers 4 tot 25. Ons sal eers lees en dan sal ons saam bid. Genesis 1, vers 26 tot 28, en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. En God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskape, man en vrou het hy hulle geskape. En God het hulle geseën en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde, onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. Hoofstuk 2, ons lees vanaf vers 4, dit is die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskaap is, die dag toe die Here God die aarde en die hemel gemaak het, was daar nog geen struike in die veld op die aarde, en geen plante van die veld het nog uitgespruit nie, want die Here God het nog nie laat reën op die aarde nie, en daar was geen mens om die grond te bewerk nie, maar een mis het opgetrek uit die aarde en die hele aardbodem bevochtig. En die Heere God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas, so dan die mens 'n lewende siel geword. Ook het die Heere God 'n tuin geplant in Eden in die ooste en daarin die mens en daaraan die mens wat hy geformeer het 'n plek gegee. En die Heere God het allerhande bome uit die grond laat uitspruit, begeerlik om te sien en goed om van te eet, ook die boom van lewe in die middel van die tuin en die boom van kennis van goed en kwaad. En daar het 'n rivier uit Eden uitgegaan om die tuin nat te maak, en daarvandaan is dit verdeel en het vier lope geword. Die naam van die eerste is Pison, dit is hy wat om die hele land Havila loop, waar die goud is, en die goud van die land is goed. Daar is ook balsamgom en onyxsteen, en die name van die twee riviere is die Gion, en dit is hy wat om die hele land Kus loop. En die naam van die derde rivier is die Hiddekel, dit is hy wat oos van die Asser loop, en die vierde rivier is die Frat. Toe het die Heere God die mens geneem en om in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. En die Heere God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie. Want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Ook het die Heere God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. En die Heere God het uit die aarde geformeer al die diere van die veld en al die voëls van die hemel en hulle na die mens gebring om te sien hoe hy hulle sou noem. Net soos die mens al die lewende wesens genoem het, so moes hulle naam wees. So het die mens dan name gegee aan al die vee en aan al die voëls van die hemel en al die wilde diere van die veld, maar vir die mens het hy geen hulp gevind wat by hom pas nie.
Toe het die Heere God een diepe slaap op die mens laat val. En terwijl hij slaap, het hy een van sy ribbebene geneem en die plek daarvan met vlees toegemaak, en die Heere God bou die rib wat hy van die mens geneem het tot de vrou, en bring haar naar die mens. Toe sê die mens, dit is nou eindelijk been van my gebeente en vlees van my vlees, sy sal manin genoem word, want sy is hy die man geneem. Daarom sal die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle sal een vlees wees. En hulle was al twee naak, die mens en sy vrou, maar hulle het hulle nie geskaam nie. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons aanbid U en ons kom loof U vir die groot almag, vir die alomteenwoordigheid, vir die alwysheid. Ons kom loof U daarvoor dat U in die alwysheid U self aan ons openbaar het en U plan vir die verlossing van die gevalle mens aan ons openbaar het in die woord en dat U dit laat opteken het en dat U deur die Gees mense geïnspireer het om dit te laat opteken en dat beskikbaar kan wees aan ons om in te delf en ons wil dit ook doen vanochtend. Ons wil kom delf in die woord en ons wil kom grawe daarin om te soek naar die wysheid en die diepte en die rijkdom van die woord. Ons wil vanochtend pleit by U dat U vir ons een verstaan sal gee van die verbond, dat U vir ons een verdieping van ons verstaan sal gee van die verbond, dat ons iets sal kan besef van hoe die verbond reeds in Genesis tot sy recht kom en dat ons iets sal kan sien van wat die doel van al die dinge was en hoekom dit gebeur het soos dit gebeur het tot die lof en tot die eer en tot die verheerliking. En ons wil bid dat ons bijeenkomst vanochtend ook sal wees tot die lof en verheerliking. Dat ons aanbidding sal opstyg na U toe en dat het vir U tot een lieflike geur sal wees. Ons bid al die dinge in afhanklikheid in die naam van ons Heer Jezus Christus alleen. Amen. Liefde gemeente van ons Heere Jezus Christus, ons het verlede week gekyk na Genesis 12 en Genesis 15 en Genesis 17 en dan sien ons daar hoe God sy verbond formeel instel met Abraham en sy nageslag. Nou, as hy nog steeds nie heeltemal seker is wat precies behels die verbond nie, as hy nog steeds nie heeltemal seker is dalk hoe dit my raak nie en wat het met ons te doen, iets wat met Abraham gebeur het soveel jare terug, wat het nou met my te doen nie, en nou gaan ons nog verder terug as Abraham na Genesis toe, dan vraag ek dat hy so bietjie geduldig sal wees, want ons kom daarby. En ons gaan vandag terug na Genesis 1 en Genesis 2 toe, om raak te sien dat die verbond wat God formeel ingestel het met Abraham in Genesis 12 en 15 en 17, die elemente daarvan al reeds teenwoordig was in Genesis 1 en Genesis 2. Met ander woorde, dat God van die begin van sy skepping af, sy skepping geskep het en die mens geskep het, om reeds in een mate, tot een mate in een verbond met hom te staan. En dis waarna ons kyk. So, om jy een verfrisser te gee van wat ons verlede week na gekyk het, die definitie van ou Palmer Robertson, wat is een verbond? Een verbond is een bloedverbintenis soeverein deur God ingestel. In ander woorde, een verbond is een verhouding, is een verbintenis tussen God en mens, en is een verbintenis van leven en dood, met ander woorde, die een wat hierdie verbintenis skend, verdien om te sterf, verdien dat sy bloed moet vloei, en is een verbintenis wat God instel. Dis sy verbond. Die Bybel verwys ook telkens na Godse verbond. Jy moet my verbond hou, sê die Heere vir sy mens. So, verbond is een bloedverbintenis tussen God en die mens, soeverein deur God ingestel, waarin hy sekere eise stel, en waarin hy sekere beloftes maak. Dit is die omvattende definitie. En dan het ons gesien in Genesis 12 en 15 en 17, die beloftes van hierdie verbond, God sê vir Abraham, ek sal vir jou een nageslag gee, soos die sterre van die hemel, jy sal een groot nageslag gee, hy sê, ek sal vir jou een land gee, waar jy in hierdie verhouding met my kan leef, ek sal vir jou een ruimte gee, met ander woorde, aanbiddingsruimte, waarin jy my kan dien, ek sal jou seën, sien ons in Genesis 12, ek sal seën wie jou seën, vervloek wie jou vervloek, en in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. En hy sê, ek sal vir jou God wees, wandel voor my aangezicht, dan sal jy opreg wees. Jy moet gehoorsaam wees aan my. En hoewel hierdie verbond eers formeel ingestel is in Genesis 15, soos ons gesê het, sien ons hier in Genesis 1, dat hier al reeds elemente van hierdie verbond teenwoordig is.
Dus as ons net gaan kyk na die beloftes en die plan is dat ons vanochtend kyk na die beloftes van die verbond of die elemente van die beloftes van die verbond in Genesis 1 en 2 en dat ons dan volgende week sal oorgaan tot die eise van die verbond wat ook hier teenwoordig is. Maar as ons net kyk na die beloftes, dan kan ons in die eerste plek gaan vra, is hier sprake van 'n belofte van 'n verhouding tussen God en mens? Genesis 1 vers 26 tot 27 sê die Here dat hy die mens skep na sy beeld en na sy gelykenis. Nou daar is al baie oor gepraat en baie oor gepreek, gaan net vinnig daarby stilstaan, wat beteken dat die mens geskep is na die beeld van God? Dit beteken nie dat ons soos God lyk nie. In die eerste plek, as dit is hoe ons dit opvat, dan is daar 'n probleem en dit is dat God hier sê, man en vrou is hulle geskape na sy beeld. En as dit beteken dat ons soos God lyk, dan kan het toch nie wees dat die man en die vrou altwee soos God lyk nie, want man en vrou lyk nie soos mekaar nie, hopelik, in die meeste gevalle. Man en vrou is verskillend. Maar ons weet ook dat het nie kan wees nie, dat sommige sal dalk sê, maar nee, dit beteken nie soseer dat die man en vrou altwee lyk precies soos God nie, maar dat die algemene idee van hoe een mens lyk is, hoe God lyk. Maar daar is ook 'n probleem daarmee. In Johannes 4 vers 24 sê die Here Jesus vir die Samaritaanse vrou by die put, dat God is gees. En ons weet het toch ook, God is nie 'n mens nie, God is nie gebonde en beperk tot 'n menslike lichaam nie, God is gees. Dis hoe dit moontlik is dat God alomteenwoordig kan wees, want God is nie gebind tot die realiteite van materie en tyd en ruimte wat ons aan gebind is nie, God is gees. So die mens kan nie lyk soos God lyk nie, want God is gees en die mens is gees, lichaam en siel en ons is beperk tot hierdie lichaam. So wat beteken dit? Dit word vir ons verduidelik in Efesiërs 3 vers 10 en in Kolossense 3 vers 10 en Efesiërs 4 vers 24. En daar sien ons hoe gesê word dat in die Here Jesus Christus word die mens herskep na die beeld van God. Met ander woorde, die mens het in sonde geval, die beeld van God in die mens is verduister, tot 'n mate geskend, en nou word ons in Christus herskep na die beeld van God, en wat beteken dit? Kolossense 3 vers 10 sê, ons word vernuwe tot kennis na die beeld van God. Efesiërs 4 24, die nuwe mens word na God geskape, in geregtigheid en heiligheid. Wat beteken het om na die beeld van God geskape te word? Dit beteken, toe die mens geskape is, is die mens geskape in ware kennis, geregtigheid en heiligheid. En nou is dit nog meer vaag en nou weet ons nog minder benul van wat het eintlik beteken. Maar dit is eintlik nie so ingewikkeld nie. Kennis, geregtigheid en heiligheid beteken, die mens word geskape met die vermoë om God te kan ken. Die mens word geskape met die vermoë om in die regte verhouding met God te kan leef. Geregtigheid is om in die regte verhouding met God te staan. En heiligheid, die mens word gebore met die vermoë om homself aan God te kan toewy, om homself aan God te kan verbind, om homself te kan afsonder in toewyding aan God. En lees ons Genesis 2, dan sien ons baie spesifiek hoe al hierdie eienskappe is wat die mens onderskei van die dier en dit word pertinent vir ons op 'n baie spesifieke manier uitgewys. Sien, in vers 18 sê die Here, dis nie goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. En dan sou mens verwag, dat die oomblik wat die Here gesê, dis nie goed dat jy alleen is nie Adam, ek gaan vir jou 'n hulp maak wat by jou pas, dat hy vir hom die hulp sou maak, maar hy doen nie. Hy sê vir hom, ek gaan 'n hulp maak wat by jou pas, en dan bring hy vir hom die diere. Hoekom? En dit sê vir ons iets van die mense verantwoordelikheid om te heers oor die skepping, soos wat ons reeds vers 26 tot 28 gesien het, maar dit is nie al wat het hier sê nie. Dit word baie spesifiek so geskryf, so dat ons dit moet raak sien, dat God sê, ek sal vir jou hulp maak wat by jou pas, en dan bring hy al die diere een vir een vir Adam, en een vir een moet hy hulle name gee, moet hy sê, hoe gaan hierdie dier genoem word, en in die uiteinde daarvan in vers 20 kom die mens tot die gevolgtrekking, die mens het geen hulp gevind wat by hom pas nie. Dan word God sê, ek sal vir jou hulp maak wat by jou pas, kyk die diere deur, gee hulle name, benoem hulle volgens wat jy van hulle sien, en jy sal agterkom dat nie een van hulle pas by jou nie, jy is anders. Dan maak hy die hulp, en dan is het interessant om te sien dat Adam in hierdie diepe slaap val, klink dit bekend, lei dit 'n klokkie, wat met Abraham gebeur met die instelling van die verbond, Abraham val in 'n diepe slaap, en God neem uit die mens self uit sy ribbebeen, maak hy vir die mens die maat wat by hom pas.
Met andere woorden, om geskapen te worden in kennis, gerechtigheid en heiligheid betekent ons wordt geskapen met eigenschappen wat ons onderscheid van die dieren. Die mens is niet soos die dier nie. Een dier kan God niet kennen. Een dier het geen benul of begrip van een godheid nie. Een dier het geen benul van aanbidding nie. Een dier kan homself niet toewy aan God nie. Een dier kan niet in die rechte verhouding met God staan nie. Een dier tree op instink. Hy het nie emoties nie, hy het nie rede nie. Hy kan nie filosofeer nie. Dit wat die mens maak is dat die mens eienskappe kry wat nie, wat hy nie met die diere deel nie, maar wat hy wel met God deel. En as ons het kort en eenvoudig kan opsom waarop het neerkom, die mens word geskapen as 'n verhoudingswese. Diere is nie beperk tot 'n verhoudings nie, diere het nie noodwendige behoefte aan 'n verhouding nie. Wanneer die diere in 'n verhouding met mekaar tree van watter aard ook al, dan is dit omdat hulle vir hulle voordelig is om dit te doen, omdat hulle kan voortplant daardeur, of omdat hulle mekaar kan beskerm daardeur, of wat ook al die geval mag wees, dis instinktief. Maar het dier het nie 'n ingebore behoefte aan verhouding nie, die mens het. Ons word geskapen met die eigenschappen zodat ons verhoudingswese kan, wesens kan wees, want God is een verhoudingswese. God wil een verhouding leef met die mens wat hy geskep het, en hy skep die mens met daar die vermoë om dit ook te kan doen. So is hier sprake van hierdie idee van ek sal vir jou een God wees en jy moet vir my een volk wees, hoe ja beslis. Die mens is geskep as een verhoudingswese soos God. Met al hierdie eigenschappen wat nodig is, om een verhouding te kan leef. Is hier sprake van een belofte van een beloofde land? Is hier sprake van een nageslag? Is hier sprake van seën? Die tweede belofte van die verbond sê vir ons iets van die nageslag in vers 28, wees vrugbaar, vermeerder, vul die aarde. In ander woorde, God skep die mens met die vermoë om een nageslag te kan verwek. God gee vir die mens hierdie opdrag en hy sê, jy is geskapen aan my beeld as 'n verhoudingswese en wat ek van jou verwag is om te vermeerder en die aarde te vul met nog mense wat verhoudingswesens is. Jy moet jouself vermeerder, jy moet die beeld wat ek in jou ingeskep het vermeerder sodat die hele aarde kan wemel van mense met wie ek in 'n verhouding kan staan. Soos die sterre van die see, wel as die hele aarde gevul word, soos sterre van die see, soos die sterre van die hemel. So dit reflekteer dan, staar dalk 'n moontlikheid. Die aarde moet wemel van mense met wie God in 'n verhouding kan staan. Is hier sprake van 'n beloofde land. Vers 8 tot 14 beskryf hoe God die tuin van Eden ingerig het, hoe hy alles tot stand gebring het en die aarde bevochtig is uit die aardbowe en hoe dit bodem en hoe dit moontlik gemaak het dat plante kan groei en bome kan groei en hoe hy hierdie riviere gevestig het wat daaruit voortgevloei het en hierdie hele land word ingerig en gevestig en dan kom vers 15, toe het die Here God die mens geneem en om in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en dit te bewaak. God skep 'n ruimte vir hierdie verbondsverhouding om in te floreer. God skep 'n ruimte van aanbidding. God skep 'n ruimte waarin hy kan wandel met Adam en met Eva, waarin hy kan spreek met Adam en Eva. Hy skep 'n ruimte waarin Adam en Eva kan vermeerder en die aarde kan vul. Hy skep 'n ruimte waarin Adam kan arbei. En hy skep 'n ruimte waarin hy kan rus. En dan kan ons die vraag vra, maar is ons nie nou besig om spronge te maak wat hier nie bestaan nie. Wat het die ruimte wat God vir Adam en Eva geskep het in Genesis te doen met die ruimte wat God gegee het aan Abraham in die vorm van Kanaan, die beloofde land, het dit enigszins iets met mekaar te doen? Ek wil hê jy moet die verloop van die geskiedenis raak sien. In Genesis 3 val die mens in sonde en hy word verban uit die tuin uit. Die mens verloor toegang tot die boom van lewe wat in die tuin staan, hy word verban uit die tuin uit, hy mag daarheen nie terugkeer nie, kan daarheen nie terugkeer nie. En dan kom ons in Genesis 12, waar God vir Abraham beloof, in 12 en 15 en 17, het God vir Abraham beloof, maar jy en jou nageslag, jylle sal een land kry waarin jylle kan lewe. En dan sien ons iets interessants in Exodus 25 tot 27, wanneer die bevele gegee word vir die bou van die tabernakel. Want daar word by een spesifieke item in die tabernakel stilgestaan,
waar ons iets besonders sien, en dit is by die kandelaar wat in die tabernakel moet staan, en wanneer dit beskryf word, sê die Here, wanneer jy hierdie kandelaar maak, moet hierdie kandelaar in die eerste plek mooi wees, maar hy moet mooi wees op 'n baie spesifieke manier. Hy sê, wanneer jy hierdie kandelaar maak, moet jy vir hom so maak, dat hy lyk soos 'n amandelblom, 'n plant met amandelblomme en blomknoppe, en alles wat daarmee gepaard gaan. En dan wonder 'n mens hoekom, van alles wat die Here kon gebruik het om hierdie ding mee te versier, in die eerste plek, hoekom moet hy versier word, in die tweede plek, as hy versier moet word, hoekom moet hy versier word in die vorm van 'n plant met blomme? Dis 'n kersblaker. Wat het dit te doen met die blomme? Maar wat ons daarin moet raak sien, is iets van die tuin van Eden, is iets van 'n paradysmotief. Gaan ons so 'n bietjie verder, Genesis 28, dan sien ons dat wanneer die hoofpriester se klere gemaak moet word, word daar baie spesifiek gesê dat die hoofpriester se klere 'n besondere kleed moet wees, uniek moet wees, iets totaal anders moet wees, en aan die soem van sy klere is daar 'n baie praktiese ding, daar is klokkies wat gehang moet word, so dat jy hom kan hoor ritsel, wanneer hy in die op die groot versoendag in die allerheiligste ingaan, en hy nie dalk daar dood neerslaan nie, maar baie interessant, hier is 'n ander element ook aan sy kleed. Want tussen elke twee klokkies wat aan die soem van sy kleed moet hang, moet daar 'n granaatjie hang. Wat is die doel van die granaatjie? Prakties, absoluut niks. Is dit net vir die mooi? Wel, dit maak dit seker mooi, maar ek dink nie God was so besorg oor hoe mooi die hoofpriester se kleed is nie. Dis 'n tuinmotief. Kom ons in Numeri 13, dan gaan die 12 verspieders wat Josua uitstuur om te gaan kyk na hierdie beloofde land, wat die Here beloof het aan hierdie volk, en die verspieders kom terug, en hulle sê, daar is druiwe, ons moes twee manne dra in een druiwestok, aan een stok, daar is granate, daar is vye, hulle sê, dis 'n land wat oorloop van melk en honing, 'n vrugbare land, dis 'n paradys. Deuteronomium beskryf die beloofde land, herhaaldelik as 'n vrugbare land, as 'n goeie land, 'n land wat oorloop van melk en honing. Die beloofde land was 'n simbool van die belofte, van die herstel van die paradystoestand. Die beloofde land was nie die eindbestemming nie. Die beloofde land was 'n simbool daarvan dat die paradystoestand een of ander tyd op een of ander manier deur God herstel sal word. Net soos die uittog uit Egipte uit 'n simbool was van die uiteindelike verlossing uit slawerny, so is die intog in die beloofde land die belofte dat daar 'n herstel sal wees van die paradystoestand. As dit nog nie vir die duidelik is nie, as jy my nog nie glo nie, dit eindig nie daar nie. 1 Koning 7 beskryf die versiersels van die tempel, wanneer die volk uiteindelik klaar geswerf het en gevestig het in die beloofde land, en onder Salomo daar 'n tempel vir God gebou kan word, om die tabernakel meer permanent te maak, wat 'n tydelike tentwoning was in die woestyn, dan word daar ook bevele gegee van hoe dit moet lyk en wat dit moet behels. En dan sien ons nog motiewe van die paradys. Daar moet granaatjies wees. Nie 'n bietjie nie, daar moet twee rye van 200 granaatjies wees. Daar moet leliewerk wees, daar moet kolokwinte wees. Ek moes dit ook opsoek. Dis 'n blykbare komkommerachtige plant, sommige vertalings praat van 'n kalbas, maar dis 'n tipe plant nie te min. Daar moes beeste wees, leeu's wees, palmbome wees, blomkranse wees, blomwerke wees. Die hele tempel het geskree paradys. Daar waar die teenwoordigheid van God simbolies gevestig was, is al hierdie motiewe van paradys. Met ander woorde, wanneer daar weer toegang tot God verkry kan word, daar waar die hoofpriester in die allerheiligste moes ingaan, op een keer 'n jaar op die groot versoendag, daar was al hierdie motiewe van die paradys. Daar waar die voorhangsel geskeur sal word, wanneer daar toegang bewerk moet word deur die kruis van Christus, toegang tot God bewerk word, daar is al hierdie motiewe van die paradys. En hierin sien ons die belofte van herstel van die paradys. Israel word herhaaldelik beskryf as 'n wingerdstok, waarby die heidene uiteindelik ingeënt sal word. Jesaja 11 beskryf die Messias as 'n loot wat vrug sal dra, wat spruit uit die takkie, wat spruit uit die stomp van Jesaja, en wat sal meebring, en luister hierna, wat sal meebring dat die wolf by die lam sal wei, die luiperd by die bokkie sal lê, die leeu en die vetgemaakte vee altwee saam deur 'n seentjie aangejaag sal word, die koei en die berin se kleintjies bymekaar sal lê, die leeu strooi sal eet, soos die os, en die kinders met die adder sal speel sonder om skade te ly.
Dis 'n paradys toestand. Dis 'n toestand wat daar nie dood is nie. Het jy daarop gelet? Die roofdiere en die makdiere, die makvee, leef saam. Hulle vreet nie mekaar op nie. Hoekom? Want daar's nie dood nie. Let op wat gesê word in hoofstuk 1 vers 29, Genesis 1 vers 29, verder het God gesê, ek gee nou aan julle al die plante wat saad gee, wat op die hele aarde is, en al die bome waar boomvrugte aan is wat saad dra, dit sal jou voedsel wees. Hoekom? Hoekom nie die diere nie? By Noag word daar gesê dat die diere vir jou tot voedsel sal wees. Waarom nie in Genesis 1 nie? Want daar was nog nie dood nie. Dood het nog nie in die wereld ingekom nie. Dood het in die wereld ingekom met die sondeval. Romeine 5 sê vir ons, deur een mens het die sonde in die wereld gekom, en deur die sonde die dood, en die dood het tot alle mense deurgedring, omdat allemaal gesondig het. Die dood het in die wereld ingekom met die sondeval. Met ander woorde, en het klink verskriklik, maar ek dink die voordele was meer as die nadele, klink verskriklik om te dink, Adam en Eva moes vegetariërs wees, maar dit was die realiteit. En wat Jesaja hier beskryf, en hy sê die leeu sal strooi eet soos die os, is om 'n toestand te beskryf wat 'n hersteltoestand van die paradys is. Dis paradystaal. In Openbaring 21 staan die boom van die lewe tot genesing van die nasies in die middel van die stad, langs die rivier wat stroom met die troon van God en die lam. Die hemel. God gee aan die mens ruimte om sy verbondsverhouding met God te kan uitleef en hy doen dit reeds reg aan die begin in Eden. Aanbiddingsruimte. Vierde belofte, wat ons in Genesis 12 sien, is seën. Is hier iets van God se seën teenwoordig in Genesis 1, vers 28 sê, en God het hulle geseën. En dis maklik genoeg, en dan kan ons aanbeweeg, en ons hoef niks verder daaroor te sê, maar ek sal. Die seën word spesifiek gekoppel aan 'n paar goed in hierdie gedeelte. So dis maklik om genoeg om te sê, ons kan volstaan daarmee, God het hulle geseën. Ja, hier is seën in Genesis 1, maar seën word gekoppel aan iets spesifieks. God het hulle geseën en die sin gaan aan en God het vir hulle gesê. En dan volg hier 'n paar dinge. Die seën word gekoppel aan die nageslag, die seën word gekoppel aan die onderwerping van die skepping, die seën word gekoppel aan die heerskappy oor die skepping en die seën word gekoppel aan die voedsel, die plante wat God hulle gee om te eet. So die nageslag is voor die hand ligging, vermeerder my beeld, maak meer mense wat in verhouding met my kan leef, die onderwerping van die aarde, deel van seën is dat die mens die aarde moet onderwerp, en dit sê vir ons iets van wat hier gedoen moet word, dit sê vir ons iets van die arbeid van die mens, werk het nie in die skepping ingekom na die sondeval nie, dis nie na die sondeval waar die mens moes begin werk nie. Ek gaan nou vir 'n oomblik ook daarby stilstaan. Dis deel van die seën van die mens om te kan werk, om te kan arbei. So as hier praat van onderwerping en heerskappy van die skepping, dan staan dit eintlik, dan is hier twee belangrike sake om raak te sien. Die onderwerping daarvan gaan oor wat gedoen moet word in die skepping. Die heerskappy gaan oor jou posisie in die skepping. En dis net so belangrik. Die skeppingsorde van God is God, mens, skepping. God staan bo die mens as gesag bo die mens en die mens staan bo die skepping en daarom is dit so gevaarlik die rigting waarin die wêreld vandag beweeg dat die skepping verhef word bo die mens en in sommige gevalle die skepping verhef word bo God. Ons sien dit raak wanneer ons sien dat party mense meer besorg is om die renosters te red as die boere. Plaasmoorde kry minder aandag as die renosters. Nou verstaan my reg, daarmee sê ek nie renosterstroping is 'n goeie ding nie. Daarmee sê ek nie ons moet renosterstroping bekamp en keer nie, maar dit sê vir ons iets van die toestand waarin ons lewe, dit sê vir ons iets van die samelewing waarin ons lewe, wanneer ons meer besorg is oor die renosters as oor mense se lewens. Dit sê vir ons dat ons besig is om die skepping te verhef bo die mens en die skepingsorde van God is God, mens, skepping. As ons meer besorg is oor die befondsing vir die DBV terwyl ons miljoene babietjies aborteer. Wat sê dit vir ons van die toestand van die wêreld? Het ons nie die skepping verhef bo die kroon van die skepping die mens nie?
Hoekom plaat het niemand dat die dat mense geaborteer word, babietjies geaborteer word nie, maar mense is so besorg om die hondjies te red. En weer eens, red die hondjies, dis goed om die hondjies te red. Ek sê nie, moenie die hondjies nie, katjies red nie. Ons is lief vir die hondjies nie, katjies, hulle is wonderlik. Maar hoekom is ons so besorg oor die diere, maar ons is nie geplaag daaroor dat mense babietjies doodmaak voor hulle nog die kans gehad het om die lewe te sien nie. Ons samelewing is een wat die skepping begin verhef bo die mens. Ons samelewing is een wat die skepping begin verhef in baie gevalle bo God. Uiteindelik al vier die beloftes wat ons in Genesis 15 sien, Genesis 12, 15, 17 sien, is hier. Is alles hier. God skep 'n verbondsruimte in Genesis 1 en 2 alreeds. Ek wil vinnig stilstaan by 'n paar basiese elemente van hierdie verbondslewe. Want daar's baie keer sal ons hoor en sien en praat van dinge wat verbondsmatig is. Ons sal baie keer praat van iets soos dis 'n verbondsbeginsel dat ons dit doen of dat doen. En dan verstaan ons nie wat dit te doen met die verbond nie. Maar wanneer hierdie verbondsverhouding beskryf word en hierdie verbondsruimte, verbondsverhouding met God en al hierdie elemente van die verbond, die beloftes van die verbond, dan sien ons dat daar 'n paar maniere is wat God in sy skepingsorde inbou vir hoe die mens lewe in hierdie verbondsverhouding met hom. Die eerste een is die huwelik. Vers 24 sê, word vir ons gesê, die huwelik is tussen een man en een vrou. Dis 2, hoofstuk 2 vers 24, daarom sal die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. In hierdie skepingsorde waar God sê, ek staan bo en die mens staan onder my gesag en die skepping staan onder die gesag van die mens, word hier nog iets bygevoeg, langs die mens staan die vrou. Langs die man staan die vrou. Sy word uit die ribbebeen van Adam geneem. Sy is langs hom, dieselfde as hom op dieselfde vlak met hom, onder God en bo die skepping. Dis die skeppingsorde. Man en vrou langs mekaar, God bo hulle en die skepping onder hulle. So dit hoort. En wanneer daardie posisies omgeruil word en hier kan 'n legio preke gepreek word uit hierdie twee gedeeltes en ons sal dalk nog, maar daar is iets daarvan raak te sien dat wat gebeur het met die sondeval is 'n totale omkeer van die hele skepingsorde. Dat alles, al hierdie goed word omgeruil, die rol van die man en vrou word omgeruil, die rol van God en die mens en die skepping word mee geskommel. Dis wat die Satan kom doen wanneer hy die mens verlei. Maar ons sal meer daaroor praat, preek vir 'n ander dag. Maar die huwelik is die manier wat God sê hoe jy in hierdie verbondsverhouding leef. Die model vir 'n verbondslewe is dat 'n man met 'n vrou trou, een man met een vrou en kinders voortbring. En so ver dit moontlik is vir ons om dit te doen, is dit hoe ons moet lewe om in die verbond te lewe. Dis hoe 'n verbondsgemeenskap gebou word, deur gesinne wat bestaan uit een man wat trou met een vrou en as die Here dit hulle moontlik maak, is die Here hulle daardie genade skenk dat hulle kan kinders voortbring. Daar is iets intrinsiek onverbondsmatig om te sê ek wil nie kinders hê nie. Of ek wil nie trou nie. As die Here jou nie 'n besondere roeping gegee het, soos wat hy vir Paulus gegee het om enkel lopend te bly sodat hy 'n besondere taak kan vervul in die evangelieverkondiging nie, dan is dit moeilik om verby Genesis 1 te kom en te sê ek wil nie trou nie. 1 en 2. So die huwelik is een manier waarin God sê hoe jy in die verbond leef. Die tweede een is arbeid. Die mens word in die tuin gestel en daar word vir hom gesê, jy moet arbei. Ons sien dit daar waar God sê, onderwerp die aarde en heers daaroor in hoofstuk 1, maar ons sien dit ook in hoofstuk 2, toe die Here God die mens geneem en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en dit te bewaak. Dis deel van verbondswese om te werk, vooral vir die man. Interessant wel om te sien dat God dit doen voordat Eva geskape word. God stel die mens in die tuin en hy sê vir hom, bewerk dit en bewaak dit. En daarna skep hy vir Eva. Waarom het hy hulle nie al twee geskep en vir al twee die opdrag gegee nie? Eva se primêre rol sou anders wees. Eva se primêre rol sou wees in die vrugbaarheid en die vermeerdering van die aarde, in die versorging van die kinders. Daarmee sê ek nie, vrou mag nie werk nie, daarmee sê ek nie, net mans mag werk en vrouens moet by die huis sit en skoolgoed was nie. Maar daar is primêre rolle in die komplementering
van die man en die vrou met mekaar. Die primaire rol van die vrou is versorgend. Die primaire rol van die man is om te werken en dis tragies om te sien hoeveel thuisbly papas daar deesdae is, wat nie wil werk nie. Tragies om te sien hoe hulle depressief word. Dis deel van 'n man se ingeskape wese om te wil werk, om te wil voorsien, om te wil beskerm, en wanneer hy dit nie doen nie, breek jy hom. Jy breek die gees van 'n man as hy nie kan werk nie. Dit is verstommend om te sien hoe iemand die lotery wen en dan dink hy, wonderlik, nou kan ek aftree en ek hoef nie te werk nie. En wat doen hy die oomblik wat hy dit doen? Hy tree af en hy blaas al daai geld en hy eindig depressief en pleeg selfmoord. Gebeur oor en oor, soveel keer. Mense is gemaak om te werk. Preek dalk vir die verkeerde gemeente, wat dit dan betref. Mense is gemaak om te werk. Is goed vir die mens om te werk. Uiteindelik, in die patroon van die verbondslewe, is daar 'n sabbatsrus ingebou. God skep in 6 dae, en hy rus op die 7de dag, en dan sê die wet vir ons, dit is waarom God die sabbatdag geheilig het, geseën het en geheilig het. Dit is die patroon wat God vestig vir die mens is om in 6 dae te werk en op 1 dag te rus. So belangrik is wat het is vir die mens om te werk, so belangrik is dit vir die mens om ook te rus. Om ook in daardie dag erkenning te gee aan God, om ook in daardie dag te sê, ek is geskape om te werk, en ek mag werk, en ek kan werk, en God skape my om die vermoë om te werk, en is goed vir my om te werk, maar die mens is nie net fisies nie, die mens is ook 'n geestelike wese, en jy het nodig om stil te word, voor jou Skepper en erkenning te gee aan hom. Jy het nodig om te rus. Dis deel van die verbondslewe om te trou en kinders te kry, dis deel van die verbondslewe om te werk, dis deel van die verbondslewe om te rus. Die verbond is 'n bloedverbintenis deur God ingestel, waarin hy beloftes maak en eise stel. Al hierdie beloftes is reeds in Genesis teenwoordig. Nageslag, land, seën, 'n verhouding met God. Maar 'n verbond stel ook eise. In Genesis 2 sien ons reeds iets van die eise van God. Ons sien reeds iets van die gevolg daarvan, sou dit nie gehoorsaam word nie. As die Here vir die mens sê, hier is die boom wat jy van moet eet, vers 16 en 17, God het die mens geskape, God het die mens geneem en om in die tuin van Eden gestel om het te bewerk en te bewaak, en die Here God aan die mens bevel gegee en sê, van al die bome in die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van kennis, van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, dis die eis, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. 'N bloedverbintenis, ongehoorsaamheid is die dood. Daarom is dit noodsaaklik hoe groot die effek van die sondeval was op die verbondsverhouding tussen God en die mens. Daarom sal ons, as die Here wil, volgende Sondag ook by hierdie aspek stilstaan. Amen. Ons bid saam. Ons almagtige God en Hemelse Vader, ons dankie dat ons in 'n verbondsverhouding met U kan staan, en waar ons op 'n reis is om te gaan sien waar dit vandaan kom en waar hierdie verbond vandaan kom, en dit dalk nog nie vir almal van ons duidelik is nie, wil ons bid dat U ons sal help om raak te sien dat U hierdie verbond reeds geskep het in Genesis 1 en vers 1 en 2, dat U reeds al hierdie elemente van die verbond daar ingestel het wat later formeel en amptelik gemaak is en waarin ons vandag staan in die bloed van Christus. Dat U vir ons sal help om raak te sien hoe hierdie dinge in mekaar pas, dat U vir ons help om raak te sien dat U hierdie patrone gevestig het vir die mens om in te lewe, en dat wanneer die mens lewe volgens hierdie patrone wat U gevestig is, dan is daar die mens gelukkig en vervuld en vreedsaam. Dan kry ons rustigheid in die lewe, dan lewe ons die lewe wat U ons geskape het om te lewe, vervulde lewe, 'n lewe van oorvloed, nie so seer in die materiële dinge wat ons so dikwels najaag nie, maar die dinge wat werklik belangrik is, wanneer ons trou en kinders kry, wanneer ons werk, wanneer ons rus. Ons dankie dat U ons geskaap het om in verhouding met U te kan leef, ons dankie dat ons herskep is deur die bloed van Christus, sodat daardie beeld van U in ons herstel kan word, al is dit nog nie volmaak nie, dat iets daarvan herstel kan word en ons dit meer en meer kan herstel, elke dag van ons lewens deur die kragtige werking van die Heilige Gees, meer en meer Christus gelykvormig kan word. Ons wil bid
dat die krachtig in ons sal werk om daartoe te streef, nie net as individue nie, maar ook vir ons as gemeente. Ook vir elkeen wat inskakel om ook te luister na hierdie eredienste, te kyk na hierdie eredienste op die internet, dat ons sal streef daarna om Christus gelijkvormig te word, getuienis te lewer van die groot liefde en genade. Ons wil bid vir elkeen van ons lidmate wat swaar kry, ons bid vir Rojapie wat ook in die hospitaal lê en wag om geopereer te word, ons bid om u te dank vir die kindertjies wat u bygevoeg het, dat al die kindertjies wat gebore is, ook vir ons in die gemeente, ook nou gezond is en thuis is, en dit met hulle goed gaan. Ons bid vir Hes wat moet herstel, sister Esther wat moet herstel na haar operatie, dat die vir haar ook sal bystaan, en sal lei daar, en so ook vir elke broeder en sister wat worstel met behandelings wat hulle moet ondergaan, of wat ook al die probleem mag wees, die gezondheid wat sukkel. Wil jy vir hulle ook in die genade en die liefde toevou, en hulle ondersteun en hulle dra, en deur hulle getuienis lever. En al die dinge is ons afhankelijk van jy, ons is afhankelijk van die verlossing van ons Heere Jezus Christus, en ons is afhankelijk van die werking van die Gees in ons. En daarom bid ons dat deur die kracht van die Gees en in die naam van ons Heere Jezus Christus alleen. Amen. Geliefdes, is ons gee geleentheid vir die opneem van die liefdegawes. Psalm 100 vers 1, vers 2 en vers 4, juig al wat leef, juig voor die Heer, dien God met blydskap en gee om eer, kom nader voor sy aangesig en prys om met een lofgedig. Vers 2 ook, die Heer is God, erken dat hy eie volk vir hom berei, een volk om te dien in vrees en skape van sy wy te wees. En vers 4, goeder tierenis die Heer, sy goedheid eindig nimmer meer. Vers 1, 2 en 4, Psalm 100. Juich al wat leef, juich voor die Heer, dien God met blydskap gee om meer.
prijs om met de lof gedaan. Die Heer is God, erken dat hy een eie volk vir hom berei, een volk om hom te dien en vrees, en skape van sy wyte wees. Want goeder dieren is die Heer, sy goedheid eindig nimmer meer, sy trouw en waarheid hou al kraag, tot in die laaste nageslag. Liefdes, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met elkeen van u. Amen.